Staan in gang is, ons sê ook weer eens, dankie vir al die borge van vandag. Het is ons hoofborg APSA, en dan is dit Public Energies, IBS Loop Genetics, Ramset, Nutrifeeds en ID Scan. En dan het ons daar in die tweede plek, die Brambie, en is Erwan Boerderij, is Erwan Manisseri, 116002. En ons derde plek het is die Limousine Devlin, JL1663. Vierde plek, Swart Angus, Andrew Masterson, ACM 2039, Mila Grau, Black Pride. En dan in die vijfde plek, Simon Taller, Golan, met MAD 1446. Weereens, baie geluk, en dan gaan ons naar die laatste klas, klas 14, wat nou gaan plaasvind. Dit is dan in klas 12 van 13, se wenners, dis dan met die wenner Bul, en dan die wenner Koei, en dan gaan ons nou naar die algehele opperste kampioen van klas 13. So ek herhaal net met die weer van hierdie vorige klas 12 van 13, wat dan nou deurdring naar die nationale vleisbees interras kampioenskappe, wat by Nambu Alpha 12 tot 14 Oktober aangebied gaan word. So, hulle sal dan met Lizette Vermaak gesels, wat dan die bestuurder van Nambu Alpha is, oor hierdie nationale kampioenskappe wat daar gaan plaasvind. Sy gaan vir die reëling steeds. So nie, baie, baie geluk. Weer eens, kom ons gee vir al twee hierdie wenners weer eens een groot hande klap. Elke en aan span, baie baie dankie vir die harde werk, maar die grootste dank is aan elke teler wat die moeite gedoen het om sy prachtdier te kom inskryf en te kom skou, want het is uiterst een groot, groot, groot voorrecht om hierdie prachtdier hier op Bloemskou te hee en dat allemaal dit kan beleef. Ek dink die gehalte is besonder hoog hierdie. Voorhandig dan weer die aan Willy die Jager vir die finale van die dag. Dames en heren, soos by die finale kom, eerstens weer eens baie dankie, dat ons nie konde oordeel het, dankie en Vikus, en nie te meer, baie dankie en John aan die buitenkant, ander werk het gedoen, en sê baie dankie aan al die touwleiers,
in die hoofdklub en het voor ons makkelijker maak. Ek sê ook baie dankie aan ons vertooners met baie baie goeie dieren vandag hier was. Nou, ons winner vandag en die opperste kampioen vandag is die Charlotte Queen. Zeker het drie keer op een dag die perfecte indien van skou, die perfecte reg is, die koeie lijk eerlijk waar. Sy geroep so gemakkelijk, sy vertoon haar selfs, sy staan hier altijd, baie hoog kwaliteit, een fantastische indien wat hy gewen het. Baie gelukkig in die skou, met een baie goeie skou wat hy gehoor het. Ek denk dit van die beste in de laatste tijd, die laatste 10-15 jaar gesien het. Baie geluk, en ek wil altijd zijn van sterkte tot sterkte gaan. Ek hoop hier is allemaal veilig terug, en baie dankie van allemaal. Baie baie geluk aan die wenner dan, dit is dan die Charlie en het is Elie Kamfer, LJC19-0018 is dat prachtdier. So weer eens, baie baie geluk, baie dankie aan elkeen. Geniet die laatste stukkie van Bloemskou as jylle huis toe gaan, soos Willie gesê het, hy is asseblief veilig, hou die oog op die pad, geniet die naweek wat voorlee met jylle gesinne. Kijk, lekker saam met ons verder nog hier so, en so, ons sê net weer eens, vir Elmarie en haar span, en Monique hulle in hem koel, en in die hele groepie, en al die borgen, kom ons kies om net vir die mense, een groot lekker hande klap. Thank you.